Ons lees vandag op woensdag 12 Mei uit Johannes 14 vers 6. Jesus het vir hom gesê, Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Ons gebruik dikwels die teksgedeelte om ander mense se saligheid te beoordeel. Of hulle op die weg is of van die weg af is. En dan word daar dikwels ook nog 'n reeks unieke vereistes aan elke Christelike denominasie aan die regte weg gekoppel. Toe Jesus hierdie teks net voor sy kruisiging aan die disippels gespreek het, was sy bedoeling nie om hulle te dreig met die ewige verderf of om hulle te ontstel nie. Inteendeel, die teks word in Johannes 14 vers 1 ingelei met hierdie woorde van Jesus. Hy begin deur vir hulle te sê, julle moenie ontsteld wees nie, en dan, ek is die weg, die waarheid en die lewe. Hy het in die konteks van Godse genade en liefde gespreek en nie sy oordeel nie. Dat Jesus die weg, die waarheid en die lewe is, is daarom 'n geweldige troos vir enige persoon. En vir die ongelowige Thomas wat in hierdie teks genoem word, het hy die belofte ingehou dat die Here homself in sy twyfel nie verlaat nie. Is jy vandag bekommerd oor vriende of familie wat jy voel die pad buister geraak het? Of miskien voel dit of jy self buite bereik van God gereis het? Leef vandag met die troos dat die Here jou hart ken en dat sy liefde en genade, die liefde en genade van die Skepper van hemel en aarde, jou en die mense wat op jou hart is omvou. En bid dan die baie bekende Psalm 139. O Here, U sien dwars deur ons. U ken ons. U omsluit ons van alle kante en neem ons in besit. O Here, hierdie wete oorweldig my vandag. Dit is te hoog vir my begrip. Waarheen sou ons kon gaan om U Gees te ontvlug en aan U teenwoordigheid te ontkom? En dan eindig die psalm en kom ons bid hierdie woorde by die Here. Deurgrond my, o God. Deurgrond my hart. Sien my onrus raak. Kyk of ek nie op die verkeerde pad is nie en lei my op die beproefde pad. Amen.